Welkom terug by die Groot Ontbyt. So net voor die nuus wil ons eers bietjie 'n wiele vroomsdag sessie hou. Ja, Woensdae praat ons karbesigheid en ons gesels vandag toevallig ook oor Wheelie, die tweedehandse motorhandelaar. Hulle het besluit om bietjie saam met ons 'n dingetjie te doen. En ons het vir Jacques gestuur. Julle ken vir Jacques van Sport, om bietjie te gaan kyk as 'n mens nou in die mark is vir 'n familiemotor, waarheen gaan jy en waarna loer jy? Hi, welkom by Wheelie Vroomstig, aangebring deur Wheelie. Ek is Jacques Erasmus. Ons is hier by Wheelie se warehouse en ons wil kyk wat beskikbaar is op Wheelie se vloer. Baie mense het my gevra wat is die vinnigste familiekar wat jy kan kry en ek het besluit tussen hierdie twee, die Audi RS5 of die BMW 330i M Coupe. So kom ons vind uit wat sien jou die meeste familietyd sal gee. Kyk, een van die goed wat jy na moet kyk as jy kyk na die RS5 is natuurlik carbon fiber wat jy altyd kry op die RS5 en dan sy sierrooster. Ja, dis die regte Afrikaans vir 'n grill. Ek het dit nie geweet tot 'n rukkie terug nie. Soos jy kan sien, ongelooflik carbon fibering al die pad deur. As jy om kan langs die kant, 19 duim wiele wat hy op het en hy twin exhaust agterop. Hoor net hoe klink daai V6 engine. Ooh, nou staan ek sommer ongemaklik. Nou kom ons loer gou hoe lyk dit hier binne. Soos jy kan sien, carbon fiber trimmings wat hy binne het. Hy het alles wat jy aan kan dink, outomatiese gearbox, alles digital wat hy binnekant het en genoeg plek hier agter vir jou golfclubs en nou, miskien jou vrou. So wat daai lekker bril is op hierdie Audi RS5 is die 2.9 liter twin turbo V6 wat hy in het, wat 331 kW uitstoot. Nou, dis genoeg om die aarde te laat omspin, as jy weet wat ek bedoel. Kyk, kom ons kyk na die BMW. As jy kyk, die LED ligte wat hy hier op het. En as jy so omkom, sal jy sien, hier sit hy met die 18 duim wiele met so dun band soos jy kan kry. Okay, en jy kan sien die vlerkie wat hy hier ekstra op het. Twin exhaust wat ekstra geraas maak vir jou buurvrou. En dan het hy natuurlik ook sy reverse view camera. Hallo. En hoor net hoe bril hierdie ouetjie. Yes. Oeh. Okay, kom ons kyk hoe lyk dit binne die BMW. Soos jy kan sien, netjiese afwerkings, die Harman Kardon speakers wat hy in het, die leer afwerkings wat hy hierso het, baie gemaklik hier binne, gemaklike plek vir jou vrou, sy seats wat verhit en is genoeg plek vir jou 2.5 kinders hier agter wat blykbaar die gemiddelde is vir elke familie. So met die BMW kry jy die 4-silinder 2 liter twin turbo wat 191 kW uitstoot. En interessant genoeg, hierdie een het net 31.000 km op. Die G20 generasie BMW se manier om te sê, ja, jy kan nou vinnig ry en steeds jou kinders by die skool oplaai sonder om soos 'n ou met 'n midlife crisis te lyk. Dis 'n BMW se fancy manier om te sê, hier's 'n paar ekstra goedjies. Nou hou op vra en ry net. So daar het jy dit. Die 330 is 'n baie goeie familiekar, maar die RS5 gaan jou baie vinniger by die huis kry na lang dag se golf. Dis dit vir Wheelie Vroomsdag. Skakel weer volgende week in om te sien wat ons gaan doen. En onthou, dit is nie moeilik om jou kar te koop of te verkoop nie. Gaan net na wheelie.co.za. Dis 'n vinnige kar. Dis 'n vinnige kar. Net so vinnig voor ons nuus begin, Hyundai bring 'n nuwe ding uit. Ja. Ja. R499 000. Ja. Dis basies R500 000. 'n 7-sitplek sportnutsvoertuig. Check daai ding. Dit sal die Grand Creta vervang. Hulle noem hom die Hyundai Alcazar. Sure. Ja, net vir R500 000. Dit lyk na 'n blink plan. Ek weet, dit lyk oulik. LED ligte, 18 duim diamant gesnyde rims, eco sneeu, modder en sandry modus. Tweede sitplek het die tweede ry sitplek het 'n uitvou skingbordjie voor hulle. Allerhande goedjies man, baie blind spot monitoring, lane keep assist, adaptive cruise control. Net so 'n bietjie ietsie van 'n Hyundai wat uitkom. Die Hyundai Alcazar, hy vervang die Grand Creta vir 500 000. Dis oulik. Ek hou daarvan. Bargain. Nou ja, dis dan Wiele Vroomsdag.